Die waterwurm op Hartenbos het vir 34 jaar lang oud en jong vermaak. Ernst Groenling was daar vir die waterwurm se swanesang. Die waterwurm was Suid-Afrika se eerste toe supertube. Dit voel puur vakantie hier. Water druis terwyl oud en jong teen 'n spoed uit die waterwurm tot binnen in 'n swembad spoel. Reg langs die waterwurm is die waterkasteel se 5 glybane, wat wissel van die mak glip tot die pleinskuk wekkende vryval. Ja, jy gly vir 'n paar verdiepings hoog basies loodreg afwaarts. Baie welkom hier by die Hartenbos waterwurm. Die waterwurm is al hier vir die afgelope 34 jaar omtrent, so 33 jaar. En ons het hom begin toe ons onder op die strand was vroeër jare. My pa het hom gebou vir ons en die plek het so uitgebrei uit sy nate uit met al die mense wat al die jare ons op vakansie hou het en so hier by op Hartenbos. Want hou vanaf 8:00 vanaand vrek lekker vetpret. Lekker! Ja, ek het eindelijk 35 jaar het ook, ek het om 'n jaar gevat om hom te bou. Ek het hom beplan in my dubbel garage en daar het ek die seksies begin beplan. En ek het die wils gebou en ek het hierna toe gekom en ek het die veestelglas gedoen en ek het opgerig. Maar hy opereer alreeds 34 jaar. Alles is nie verlore vir die Steyn gesin. Die waterwurm en waterkasteel skuif na Diastrand se Waterworld en behoort vir die wintervakansie van jaar weer reg te wees vir aksie. Lees die Junie uitgawe van Weg vir meer oor die waterwurm en die gewilde ATKV oord op Hartenbos.